Nou, laas week het ons gepraat, wie kan onthou? Ons is bezig om met die reeks te praat oor, laat ek maar net eers so sê, missio. Wat beteken missio nou weer? Sending. Ons is op een sending. God het ons op een sending gesit. En ons is bezig om te praat oor die kerk, oor ontdek die kerk, en ons het laas week gepraat, en ons het gesê, ek een Fanny, waar is Fanny is nou weer uit, was by een konferensie waar klomp predikante was, so een week gelede, en toe het hulle daar met ons gepraat, en onder andere het die een ookie met ons gepraat van Joshua Generation, Joshua Gen, of so iets, het noem hulle self, wat nou op die oomblik in een hofsaak betrokke is met die human rights, ek weet nie wat is human rights in Afrikaans, mensenrechte, en hierdie mense vat nou vir hulle hof toe oor die leerstelling van die Bybel, waar die Bybel sê dat jy 'n kind moet tugtig. En die ook het toe nou gegaan, die pastoor, en hy het nou verder gegaan en een hele komitee opgestel met kundiges en selfs prokureurs en advokate uit die groep uit wat vir mensenregte geveg het, uit die organisasie en nou teen. Want die EN het nou so ver gegaan en hulle het klaar dit deurgedruk deur die Suid-Afrikaanse parlement, dat enige iets wat buiten context aangehaal word, enige iets wat vir hulle laat voel dat hulle aangeraak word, enige iets soos wat hulle dit nou noem, gaan die kerk gepenaliseer word. Oosee sit daar klaar pastore in die tronk oor goed wat hulle gesê het uit in hulle eie kerk. Hy het gepraat van 20 pastore in Swede. En gewone mense wat sy kinders weg van hulle geneem is as gevolg van hierdie wette. Op hierdie stadium hier in Suid-Afrika, in die Kaap, in een van die plakkerskampe, is daar een pastoor wat die Menseregte Kommissie hof toe geneem het en die saak gewen het oor iets wat hy gesê het en vir hom 1 miljoen rand se boete gegee het. Dis nou aan die gang. Hy het daar so vir ons artikels gewys van 20 ander sake hier in Suid-Afrika wat die Menseregte Kommissie nou huidiglik teen kerke het. Dis nou maar net so. En toe het ek laas week vir julle gesê, die ware kerk sal moet nou wakker word en opstaan. Kerkspeel is verby. En ons het gesê dat alles gaan oor wat Paulus geskryf het in Efesiërs, en ons gaan weer daar so uit lees, net een paar verse voor die tekstverse van laas week, het hy gesê dat ons absoluut, ons hele boodskap, alles waar we gaan oor Jesus Christus wat gesterf en opgestaan het. En ek het vir die vraag gevra, leef jy volgens dit nog steeds? En dan gaan ons vanmorgen in, en met die gedeelte, die tweede gedeelte, en ek wil graag vir jou een vraag vra. Wie van julle, en dit het al met my gebeur, hoor, so ek gesê skam om dit, maar wie van julle het dit al gebeur, dat jy na iets gesoek het, soos kom ons sê, sleutels, en jy soek, en ek het al, dan vraag ek vir my Ruska, waar is my sleutels? En dan soek jy dit, en dan loop sy, en dan vertel sy dit daar op. Daar waar ek heel ding, met wie dit al gebeur? Ek dink dit al met baie van ons al gebeur. Nou, dit is, betek jy, hoe is dit moontlik? En baie keer gaan dit so met ons as mense, ook in die kerk. En dit is, ons is betek jy so gefokus op baie ander goedes.
En ons gedagte wereld gaan baie keer oploop met so baie dinge, waar eintlik ons moet op fokus, kom ons net nie op gefokus, soos om my sleutels in ons te vind nie. En so gaan ons ook baie keer in kerke, en ons sit na sondag in kerke, en ons maak die banke warm, en ons sing die wonderlikse liedjies, ons luister na die wonderlikse preke, en dan wonder ons by onsself oor, maar wat soek ek in 'n kerk? Waarom gaan ek elke sondag kerk toe, terwyl ek gaan geflik deesdae, of in die mall gaan stap deesdae? Hoekom is ek in die kerk? Is dit omdat ek maar groot geword het om elke sondag my kerk toe te gaan? Of is daar iets werklik waar, in besonder, op na wat ek op soek is? En vanmorgen wil ek vir jou drie punte noem oor waarom is kerk nog steeds vandag relevant en belangrik vir my en jou as mens en as Christen. Want so baie Christen sê vandag, luister, ek het nie meer die kerk nodig nie. Ek kan maar kerk wees op my eie, want ek is die kerk. Is waar. Maar ek gaan vanmorgen vir jou wys om vir jou te sê, jy het mense rondom jou nodig om ook kerk te wees. Jy kan nie op jou eie funksioneer nie. Net die vorige pastoor het altyd 'n baie mooie gedagte gehad, en hy het altyd gesê, 'n los baksteen is 'n baksteen wat rondgedra word, maar 'n baksteen wat vasgemessel word in 'n muur, kan nie rondgedra word nie. En ons moet baie keer so dink aan kerk ook. En ek wil vir jou heel eerstens vat na die teksgedeelte toe, Efesiërs, en nou Paulus skryf, en iets gebeur met Paulus. Paulus het gedink, hy het die antwoord oor kerk. Hy het gedink, hy doen iets goed teenoor God vir die kerk, en so ver gegaan, en die kerk vervolg, want hy het gedink, hy die kerk, wat besig is om op te staan, is besig om God se naam skade aan te doen, en het gegaan, en op pad. Wat hy wil gaan, om mense voor die hof te sleep, en terecht te stel, ontmoet hy vir Jesus. En wat baie belangrik was, is hoe nou mooi, ons het, ken nie die gedeelte uit ons hart uit, maar ons mis baie die boodskap agter. Jesus kom en hy sê, waarom vervolg jy my? Jesus is dan nou nie eens daar betrokke nie. Waarom vervolg jy my, Paulus? En toe Paulus het verstaan, toe verander sy hele lewe in so 'n konteks, dat hy gegaan het en selfs gaan kerke bou het. Want jy sien, die liggaam wat ek en jy is, wat kerk is, is deel aan Jesus Christus. Dis ook om hy skryf en sê, Jesus is die kop, die hoof, en ons is die liggaam, en ons kan nie verskei word van hom nie. Ons kan nie sonder hom funksioneer nie, en hy wil nie sonder ons funksioneer nie. Hy kan sonder ons funksioneer, maar hy wil nie. En daarom kom en hy sê vir Paulus, toe hy nog Saulus was, hy sê, waarom vervolg jy my? Jy is besig om my seer te maak, jy is besig om my te verneder. En Paulus kom en hy sê, ek verstaan nou, en hy skryf dan in Efesiërs 1 vers 15. Hy sê, daarom, hy is nou besig om vir hierdie kerk in Efesië te bid. En ek het laas week vir jou gesê, hierdie kerk was 'n kerk, wat besig was, 'n klein gemeentekie soos ons, en besig was om vervolg te word, daar so waar hulle was. Was 'n belangrike stad Efesië, maar was ook 'n stad van godsdienste wat daar betrokke was. En die owerhede het nie gehou van hulle nie, en was besig om hulle te vervolg. En nou kom en nou bid hy sê, daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Heer Jesus wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van ons Heer Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring, in kennis van hom mag gee,
Verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Hy sê, Here, ek bid dat U vir hulle verligte oë sal gee, dat hulle slim sal word, om te sien, wat die hoop, en wat die roeping is, wat U vir hulle ingestel het, soos wat ons vanmorgen vir die babiekie gebid het, het ek gebid en sê, Here, openbaar, U roeping, en U plan in sy lewe, so dat hy dit kan verstaan en kan leef, wat so baie sit in die kerk, nog steeds vandag, of jy lang, maak nie saak, hoe lang jy op die kerkbanke sit, maar jy mis jou roeping, jy mis jou hoop, wat jy in die lewe het, want jy is op soek na allerhande ander goed, behalwe waarna God vir jou gegee het. Hy sê, ek bid daarvoor, en daarom, wat die kerk vir ons heel eerstens wil bied, is om my fokus reg te kry. As my fokus nie reg is nie, en soveel mense sit elke dag in kerke reg oor die wêreld, en sy fokus is uitgefokus, as die projekte sy fokus uitgefokus is, dan kan jy nie lekker sien nie, en jy verstaan nie woorde nie, jy verstaan nie wat aangaan in jou lewe nie, so baie sy mense wat in ons omgewing is, in ons ommidde is, rondom ons, sy fokus is uit, en selfs die kerk, sy fokus is baie keer uit, en daarom ploeter hulle voort, en daarom is hulle krachteloos, want hulle fokus is nie op die regte plekke nie, en ons wonder, en ons bid, en ons hoor, en ons vraag, Here, maar waarom gebeur het, en waarom gebeur het nie, is omdat een antwoord, is omdat ons fokus is nie op die regte plek nie, en ek wil begin met 'n story, een oukie wat ek ken, wat besig het sy thesis gedoen, het sy doktorale thesis, vertel, hy sê, toe hy nou, al die ander mense in die thesis, wat ook nou deel was van die thesis, die professor moes gaan ontmoet, toe gaan hy nou hierdie lokaal toe, daar by die universiteit, en omdat het hy een thesis in theologie gedoen het, toch hy, dit gaan nou een nice, lekker, samenkoms wees van mede-christene en ons gaan nou lekker gesels en ons gaan nou met gemeenskaplike doel hê met wat ons doen. Hy sê, en toe hy daar kom, toe besef hy, maar hier is ons probleme, want toe sit nie net vir mense wat theologie swaat nie, maar dis toe nou mense wat moslims is, dis mense wat boeddhiste is, en dis allerhande sulke goed, en hy sê, toe begin hy besef, wat moet hy nou met hierdie mense praat? Want hierso kom hy in die denkrichting van theologie, en hierso is alle ander godsdienste, wat gaan hy sê? Hy sê, nou gaan hy, nou staan hy nou maar rond, nou gaan hy maar nou so lang ietsie eet. Hy sê, toe is hier nog een groot probleem, want hierso is toe nou ook een diversiteit. Want hierso is nou mense wat nou, kan nie voore is, wat nou net vleis het, en die mense wat net slaaie eet, en goed, hy sê, nou wat nou? So is ons al klaar nog aan die diversiteit van groepe. Wat moet hy nou maak? Hy sê, nou staan hy nou ons bykie nader, hier begin hy ons politiek te praat. Hy sê, wat is een politieke partij praat om ons nou oor? Hy sê, en hier kom hier gedagte by hom. Hy sê, maar die rede, hoekom ons vanmorgen hier is omdat die professor met hierdie denkrichting hier na ons toe gaan kom. So die professor is die fokus waarom hierdie bijeenkomst is. As die professor nie daar is nie, en hierdie mense gaan so paar ure gelos word om met mekaar te praat, gaan daar strewelinge kom, gaan daar bekleierij kom, gaan daar verskille kom. Maar die professor sy teenwoordigheid maak dat almal sy gedagtegang na een punt gefokus word.
En so wil ek het bring vanmorgen na die kerk toe. En die kerkse focus moet nie wees oor wat se wonderlijke gebouw ons het, of wat se wonderlijke liedjies ons sing, of wat se wonderlijke preek ons hoor nie. Ons focuspunt moet op een gedachte wees, en dit is Jesus Christus. Paulus kom en hy sê, ek voel dat julle julle oor verlig sal word, dat julle kan sien, dat julle gedachte gaan in een richting sal kom, so dat julle die hoop sal kan verstaan nie, hoop wat Jesus Christus is, en so baie mense sit vandag in die kerke hopeloos, omdat ons focus nie op die een is, wat vir ons die hoop bring nie, en daarom wil ek vanmorgen vir jou bring, en sê, dat die kerk, hierdie gemeente, die plek sal wees, waar daar hoop verkondig sal word, en waar daar hoop uitgespuis sal word, wat Jesus Christus sal die middelpunt, sal die een wees, wat al die eer sal kry, en dat jy jou gefocus nie sal bring oor die gemeente, en dit wat hy vir jou sal pet, en nie sal pet, maar op Jesus Christus en om alleen. En dit is waar oor alles gaan. En dit is waar oor die wereld soek by ons. Maar ons wat hoop moet kan bid, ons wat moet kan hoop kan gee, kan nie vir hulle gee nie, want ons is self hopeloos. Ons is self mense wat in armoede loop, in een geestelike armoede, en ons wonder en ons klaar en ons doen net soos wat die wereld. En as in die wereld, maar as jy so is, dan wil ek jy so wees nie. Want ek het gedoog, jy is anders. Gandhi het een dag gesê, hy sê, I like your Jesus, but I don't like your Christians. Hoekom? Want ons leef nie volgens die standaard van wat Jesus wil hê ons moet leef. En beteken nie dat ek perfect moet wees, maar dit beteken dat ek heilig moet wees. En ons het hierdie verkeerde concept van heiligheid. Ons denk heiligheid is dat ek hier so die oukies uit die angel fabriek uitkom met vlekies. En allemaal sien my, hy is die pastoor. Hy gaan niks verkeerd doen nie, want sy naam is pastoor. Maar ek het niks vir jou. Pastoren doen ook verkeerd, net soos ander mense, en allemaal doen verkeerd. Maar heiligheid beteken nie, dat ek, heiligheid beteken, die Grieks daarvan beteken, om een kant gesit te word, afgesonder te word, vir wat? Vir Jesus Christus, dat ek afgesonder, so dat wanneer die wereld my sien, hulle sal sien, ek is afgesonder vir Jesus, ek leef nie vir die wereld nie, maar ek leef vir Jesus, sê Paulus. En dit beteken, in al my wandel, met al my tekortkominge, met alles wat na my kant toe kom, want ons is nie gevrywaar van dinge wat ons moet aanpak, en goed wat ons moet oorkom nie. Maar dit beteken, dat my hele wandel so sal wees, dat Jesus Christus, die focus sal wees, so dat wanneer ek oor goed moet loop, wanneer ek met myself in focus moet inbring, om oor klippe te stap, en wanneer ek moet dinge aanpak, en besluite moet neem, dat die focuspunt nie die probleme sal wees nie, nie die my focus die mense sal wees nie, nie my focus by opbronne wat rondom my is nie, maar een ding alleen, Jesus Christus, en dit is waarvoor om kerk aan nodig is, is om mekaar te kan help, so dat ons mekaar kan herinner, op wat is ons gefokus. So dat wanneer ek gaan Jessie, Corrie, hi Corrie, kans gee, om na die tyd te getuig, dis waarvoor getuienis aan nodig is, om net weer te hoor, soos wat ons laatst weer gehoor van die getuienisse, wat God doen, om my gefokus, wat ek so bykie afhaal het, weer te kan sit, om te hoor, Heere, U is in beheer. Maak die saak wat met my lewe gebeur nie. Maak die saak wat se moeilikheid oor my pad kom nie. Maak die saak of die dood oor my hang nie. Maak die saak of die UN wat se wette instel nie. Maar U is in beheer. Want ek weet, my lewe is nie ingeskakel in mense se strukture en dit wat wêreld wil hê nie. Maar my lewe is ingeskakel by Jesus Christus en om alleen. Kan jy dit vanmorgen getuig? Kan jy dit sê vanmorgen van kerk? En dan die tweede punt is een gemeente
is een familie. Ons het mense, soos wat ek in die voorpreek gepreek het van die kleinkie, ons het elke fase, en so het ons ook in ons geestelike lewens fases wat ons deurgaan. Moeilike tye, wonderlike tye, maar het ons mense rondom ons nodig. Een familie, wat ons kan ondersteun en onderskraag, om ons fokus altyd reg te kan hou. Moeder Teresa het een dag gesê, sy sê, hou op om al jou tyd en energie op mense te spandeer om hulle te haat, want dan is daar nie tyd en energie om mense lief te kan hê nie. En een van die grootste dinge wat ek en jy as 'n familie moet doen, want ons verskil, soos jy dit gehoor het, ons verskil, en Jesus sit vanmôre 'n diversiteit van mense wat 'n verskil, verskillende agtergronde, verskillende behoeftes en al, maar die grootste ding wat mense by mekaar hou, is hierdie een dingetjie, liefde. En ons het nodig om mekaar liefde kan hê, op so'n manier, dat ons mekaar kan ophou en ondersteun en stig. Jesus kom en hy sê, Vader, ek bid, dat hierdie mense van my, mekaar so lief sal hê, so ingeskakel sal wees by mekaar, dat die wêreld sal weet, dat ek saam met hulle is. En wanneer jy weer op 'n plek kom, as kerk, en jy sien jou broeder is in een nood of in 'n toestand, of het iets nodig, dat jy daar sal wees, om hom te onderskraag, en om hom te rig, want jy is nie alleen nie, jy moet lief hê, en dat ons nie mekaar sal afbreek met negatieve woorde, en al hierdie slegte goed nie, maar dat ons altyd goeie woorde, goeie dade van mekaar sal hê, maak nie saak wie of wat jy is, maak nie saak wat jy agtergrond is, maak nie saak hoe sleg jy is, of laat ek dit myself herhaal, maak jy saak hoe sleg jy dink hy 'n persoon is nie, want op elke kop van elke liewe mens, het God een nommer gesit, en dis 'n volmaakte nommer, maar ons sit verskillende nommers van rangorde op mense se koppe, maar ons moet ophou kyk deur die oë van onsself, en ons moet begin kyk deur die oë van Jesus Christus, want Jesus Christus is die oë van hierdie liggaam, en hy wil hê, dat die rest van die familie, gesond en ingeskakel kan wees, want, hoe sê hulle, een mag, maak 'n sterk mag, maar 'n verdeeldheid, maak jou 'n verloorspan, en ek glo, dat waar 'n familie by mekaar is, waar 'n gemeente kan by mekaar staan, kan die aanslag so vel wees, maar hy sal nie ondergaan nie, want waar daar eenheid is, is daar waar die gees van God beweeg, maar waar daar onmin is, kan God se gees nie beweeg nie, want God beweeg nie waar daar disorde in sy omgewing is nie. En daarom het ons nodig, om by mekaar ingeskakel te bly met hierdie band van liefde. En ek wil afsluit met die laaste punt. Is God het ons geplaas op hierdie aarde en vir alles besoekers, ook daar waar jy in jou gemeente is, met 'n funksie. Jy geweet, elke een, soos wat jy vanmôre hier sit, maak nie saak of jou naam Anna of Sanna of Piet of wie ook al is nie, jy is vanmôre geroep met 'n doel. Jy is 'n geroepene van God. Jy pas in vanmôre by 'n groter prentjie as wat jy aan kan dink. God het jou geplaas in hierdie gemeente en daai gemeente waar ook al jy jouself bevind, om hierdie ding te doen, dat jy 'n funksie het om uit te leef, en jy moet dit begin te leef. So baie mense
gaan dood in hulle geestelike lewe en die wat hulle is, is omdat hulle nie leef en uitleef wat volgens wat God wil hê in hulle geplaas het nie. God het sekere talente en goed in jou lewe ingeplaas en ingesit, nie om selfsugtig daarmee te werk te gaan nie, maar om daarmee te werk sodat God se eer daarteë gekyk word en dat hy daai jou kan gebruik om uit te gaan en uit te beweeg en dan weet jy wat, sodra jy begin beweeg in God se naam en dinge doen in God se naam, dan begin begin jy te leef volgens wat God wil hê jy moet leef en dan begin jy jou identiteit te kry wat volg op wat God wil hê jy moet kry en daarom sit daar soveel mense sonder identiteite want hulle leef nie volgens dit wat God wil hê hulle moet leef nie. En so baie keer kry mens Christene en dan dink jy o, jene. Hulle lyk soos verkleed mannetjies op 'n smartie boks. Julle weet hoe se verkleed maatjie op 'n smartie boks. Hy kan nie weet nie wat sy klere hy moet wees nie. En so baie keer is ons as Christene ook so, ons weet nie wat ons moet wees nie. Is omdat ons nie ons identiteit in Christus ingepak het nie, omdat ons nie ons roeping leef nie. En jy en ek het 'n taak om by God uit te kom om te hoor, Here, wat is my doel? Wat U wil hê ek moet leef? Waarna toe wil hê U hê ek moet uitleef? En is tyd dat ons by daai die plek sal kom waar ons begin ons funksie sal uitleef. Waar ons sal kom en sê, Here, ek weet nie altyd presies nie, maar omdat my fokus, wat ek reg in die begin gesê het, reg is, sal ek die pad kan loop wat U wil hê ek moet loop en kan begin leef wat U wil hê ek moet leef. Want as jy nie leef nie, gaan jy dood. As jy nie groei nie, gaan jy dood. En soveel mense sit as lyke in die kerke vandag, omdat hulle nie meer leef nie. Here, ons kom vanoggend en ons bid en ons sê, Here, help ons om ons fokus ingestel te kry in U. Help ons, Here, om te hoor wat God vir ons instoor het. Here, ek wil bid volgend. As ons nie ons roeping en ons dit leef wat God wil hê ons moet leef, help ons om in lyn te kom, sodat ons kan leef volgens dit waarna toe God ons wil laat leef. Gebruik ons. Hier is ons om as gemeente diensbaar vir U koninkryk te wees. En ek sê vir U baie, baie dankie. En die gemeente sê, Amen.